My naam is Manus Mens en hierdie is 'n voorlegging van die projek CattleProduction.org.za. En ook dan nou teen die einde van ons voorlegging 'n uitnodiging aan kommersiële beesboere om deel te word van hierdie projek en deel te word van ons databasis. Nou net kortliks, wat is CattleProduction.org.za? Dit is 'n projek om kommersiële beesboere te help met die meting en verbetering van produksie op hulle plase, deur die opname van produksiedata in 'n nasionale databasis. Ek gaan hierdie konsep en ons prinsipe 'n bietjie meer in detail verduidelik, maar eers net so klein bietjie oor die agtergrond van ons projek en waar dit vandaan kom. Nou hierdie projek het sy ontstaan alreeds in die laat 1960er jare deur Dr. Andre Mens met die foto daar op die skerm, wat klaar gestudeer het en begin werk het by die departement van landbou. Hy was toegestasioneer by die Vaalaars navorsingsstasie, waar hy geëksperimenteer het en begin werk het aan wat beïnvloed die produksie op 'n beesplaas. Hy het kort daarna begin self boer en opgeëindig in die 80er en 90er jare in Namibië op sy eie plaas, waar hy hierdie navorsing voortgesit het op sy eie en data en rekord gehou het van produksiesyfers en die meting daarvan op sy eie plaas. Hy het 'n klompie boeke geskryf oor die jare en daar is 'n prentjie van 2 van sy boeke in Afrikaans en Engels wat juist gaan oor die meting van produksie op 'n plaas en dan ook en soos hy dit in Engels genoem het, ecological cattle farming. Nou ek is Manus en Andre Mens is my pa. In 1996 het ek gekwalifiseer as 'n bedryfsingenieur en was ek bevoorreg genoeg om daarna in 'n konsultasiemaatskappy te werk en by baie fabrieke betrokke te raak en vervaardigingsmaatskappye betrokke te raak by die implementering van stelsels en rekenaarstelsels wat produksieprosesse verbeter en beheer. So my agtergrond as bedryfsingenieur met die onderwerp van produksie het my pa se passie vir produksie op 'n beesplaas het by mekaar groot aanklank gevind en oor die jare het ons baie detail gesprekke gehad oor produksie. Meer onlangs het ons twee besluit om 'n projek te loods om boere te help om produksie te kan meet en te kan verbeter op hulle eie plase. En dit is in kort die agtergrond van ons projek. Nou ons moet 'n paar dinge definieer, want dit is die grondslag van ons databasis en ons projek. 'n Kommersiële beesplaas produseer lewendige massa. Die totale lewendige massa geproduseer word genoem die uitset. Dit sou tipies dan meet aan die einde van die jaar deur die totale kudde te weeg. Die totale lewendige massa aan die begin van die periode of dan aan die begin van die jaar word genoem die inset. Produksiedoeltreffendheid is die uitset gedeel deur die inset en so dit sal altyd 'n verhouding wees. 'n Uitset oor inset, ons kan dit ook die omset noem, maar ons gebruik die woord produksiedoeltreffendheid. Hierdie doeltreffendheid syfer wat bepaal word jaar na jaar kan 'n boer van groot waarde wees om te bepaal is hy op die regte pad, is hy besig om te verbeter, of watter ander faktore mag dalk veroorsaak dat hy 1 jaar minder produseer as 'n ander jaar. Om 'n beter en meer suksesvolle kommersiële beesboer te word, moet die produksiedoeltreffendheid verbeter, of daar moet gepoog word om dit te verbeter jaar na jaar op 'n volhoubare manier. Nou so 'n paar beginsels wat belangrik is om hierdie projek te verstaan en te weet wat ons probeer doen, moet 'n mens dink slegs in terme van kilogramme, nie in terme van nommers. Met ander woorde, in hierdie voorbeeld, totale kudde se gewig mag byvoorbeeld 300.000 kilogram wees. Weeg die totale kudde aan die begin van die jaar en weer aan die einde van die jaar. Ek sal weer so 'n bietjie daarna verwys. Analiseer die veranderlikes wat produksie beïnvloed. Wat maak dat jy 1 jaar meer produseer as in 'n ander jaar? Was dit dalk maar net beter reënval of was daar dalk ander faktore ook betrokke? En dan natuurlik meet of dan soos 'n Engelsman sê benchmark jouself teen ander boere om te weet of jy op regte pad is en miskien kan mense leer by mekaar. Nou John Foster Dulles daar aan die regterkant, as 'n foto van hom, was 'n senator in die Amerikaanse regering hier in die 50-60 jare verstaan ek. Hy het 'n interessante ding gesê, the measure of success is not whether you have a tough problem to deal with, but whether it is the same problem you had last year. En dit verwys en pas baie goed in by ons projek om jaar na jaar te meet of jy suksesvol is of nie. Nou baie belangrik dat ons projek is vir enige kommersiële beesboer. Die beginsel is bloot om produksie te begin meet op hierdie manier soos wat ons dit hier kortliks verduidelik het, ongeag die kwaliteit van jou kudde, die grootte van jou plaas of jou kudde,
jou ondervinding of kwalifikasies, jou huidige omstandighede op jou plaas, infrastruktuur ensovoorts. Hoeveel geld jy maak uit jou boerdery, al dan nie. Nie een van hierdie dinge is belangrik. Met ander woorde, hierdie projek is nie net vir groot gevestigde boere nie, met baie ondervinding nie, dit is vir enige kommersiële beesboer. Kom ons gebruik 'n vinnige voorbeeld, net om ons beginsel te verduidelik van produksiemeting. Sou 'n boer sy totale kudde weeg in die begin van die jaar, en dit is byvoorbeeld 300.000 kg. Deur die jaar mag hy dalk van 'n veiling af 'n klompie beeste inkoop, en kom ons sê hy weeg dit wanneer hulle arriveer op die plaas, en dis 20.000 kg wat bykom. Deur die loop van die jaar verkoop hy 'n klomp beeste, en kom ons sê dis byvoorbeeld 60.000 kg wat afgaan van die beesplaas af. En dan aan die einde van die jaar weeg hy weer die hele kudde, en daar is 355.000 kg op die plaas. As jy daai syfers in gedagte hou, dan bepaal mens die uitset as volg: die totale eindgewig plus dit wat uitgegaan het op die plaas, of verkoop is, minus die totale begingewig plus dit wat ingekoop is op die plaas. En as jy daai sommetjie maak, kom jy in hierdie voorbeeld uit by 95.000 kg. So dit is die uitset. Produksiedoeltreffendheid is dan aan die uitset oor die inset. So dit is 95.000 oor 300.000, en as jy dit omskep in persentasie, is dit dan 32%. Hierdie syfer, daai eenvoudige sommetjie, kan vir 'n boer van groot waarde wees, sou hy jaar na jaar sy produksiemeting bepaal. Selfs al verkoop hy bietjie meer beeste of bietjie minder beeste, hang af van sy omstandighede in die jaar, maak dit nie saak nie. Die produksiedoeltreffendheid sal nog steeds 'n baie goeie indikasie wees van hoe doeltreffend het hy geproduseer in daardie jaar. Om dit jaar na jaar met mekaar te vergelyk, kan van groot insig wees. Produksie per hektaar kan natuurlik dan ook daaruit bepaal word, deur die uitset te deel deur die aantal hektaar op die plaas, en in hierdie voorbeeld is die antwoord dan nou byvoorbeeld 38 kg per hektaar, en dit kan nou interessante syfer word, want mens kan natuurlik ook insetkostes per hektaar bepaal, en wins per hektaar bepaal, ensovoorts. Net soos wat 'n mielieboer doen. 'n Mielieboer bepaal ook tog produksie per hektaar, en dan nou insetkostes en wins per hektaar, ensovoorts. So hierdie is nie 'n vreemde sommetjie nie, maar oor die algemeen word dit nie gedoen op 'n beesplaas nie. Ek gaan 'n bietjie meer hier praat soos wat ons aangaan. Die resultaat van daai sommetjie en die resultaat van die meting van produksiedoeltreffendheid is dat 'n ou insig en fokus bekom. Insig in die sin dat jy kan jaar na jaar beter besluite maak op jou plaas en sien wat werk en wat werk nie, en fokus in die sin van jy fokus meer op die groter prentjie, met ander woorde op die totale kudde se prestasie en faktore wat daardie produksie op 'n totale vlak beïnvloed. En 'n mens fokus outomaties minder op individuele prestasie. Die individuele prestasie mag dalk wel belangrik wees, maar as mens slegs daarop fokus, dan verloor jy die groter prentjie. Die realistiese feit, ongelukkig, en dit het my pa op sy plaas daar in Namibië, na omtrent 16-17 jaar in Namibië, tog ook ervaar. En dit is om waarlik insig te bekom, het mens baie jare se data nodig. Soos ons weet, is die natuur maar snaaks, en kan dit 1 jaar minder reën en meer reën, en daar kan dalk siektes wees, en daar kan ander probleme wees met jou diere op die plaas. So om te eksperimenteer, en dalk miskien jou kalwingsiklusse te verander, of wat ook al, mag dalk werk of mag dalk nie werk nie, maar om regtig uit te vind of dit jou meer doeltreffende produsent te maak, het jy baie jare se data nodig. Terselfdertyd moet jy ook nog 'n oogie hou oor veiding, veldkwaliteit ensovoorts. So selfs na 10 jaar is dit vir 'n boer nie so maklik om te weet as hy op die regte pad of nie. Dit bring ons uit by die voordele van ons databasis. En dis hoekom ons so graag wil hê boere moet aansluit by ons databasis, om deel te wees van 'n groep boere wat dieselfde dink, wie almal produksie en faktore wat produksie beïnvloed en produksiedoeltreffendheid meet, soos wat ons dit verduidelik het. En dit gaan hier nie oor om wen of verloor nie. Dit gaan nie oor wie is die grootste of die beste boer nie. Dit het niks daarmee uit te waai nie. Die laaste punt is eintlik waaroor dit regtig gaan. Kom ons vat 'n voorbeeld en sê ons het 100 boere wat hierdie metingsmetode toepas. Of 'n boer met 100 beeste of 3000 beeste, maak nie saak. Maar daar's 100 boere wat hulle data meet elke jaar en inlees in 'n database. Dan het jy na 1 jaar tegnies eintlik alreeds 100 jaar se data. Na byvoorbeeld 3 jaar het jy alreeds 300 jaar se data. En selfs al verander die reënval 'n bietjie van jaar tot jaar, selfs as daar ander faktore, kan 'n mens dalk 'n ongelooflike analise daaruit doen wat een boer op sy eie heel waarskynlik in sy hele lewenstyd nie regtig sal kan doen. Selfs al boere al vir 40 jaar.
sal hy nie by hierdie datasyfers kan uitkom wat 100 boere bymekaar kan maak slegs oor 2 of 3 jaar. En kan 'n ou dan nou regtig gaan analiseer hoekom produseer een boer teen 'n doeltreffendheid van argumentsgetal 35% en 'n ander boer teen 25%. Wat doen die boer van 35% op sy plaas dat hy soveel beter produseer? Het hy 'n ander konstruksie, het hy 'n ander metode, speen hy sy kalwers op ander ouderdomme, wat doen hy? Daar mag dalk 'n klomp goed wees wat hy doen. En dit is dan juist die doel van hierdie databasis, om hierdie informasie met mekaar te deel en sodoende almal by mekaar te leer. Wat sal jy kry van ons kant af? Sou jy deel word van hierdie databasis van ons? Toegang tot 'n aanlyn stelsel waar produksiedata ingelees kan word, hulp van ons kantoor af om te help sou jy sukkel daarmee. Maandelikse nuusbriewe en video's, alles oor produksie, gevalle studies van boere wat hierdie maatstaf reeds toepas en hulle resultate, soos wat ek verwys het na die boer wat byvoorbeeld teen 35% produseer, wat maak hy presies op sy plaas wat hom soveel beter maak. Deeglike analise van die data in ons databasis en die faktore wat produksie beïnvloed. Met ander woorde, terugvoering uit die totale data na al die boere, sodat hulle kan sien waar gebeur die dinge. Ons uiteindelike doel wat wil ek weer herhaal, en dit is om beesboere te help met die meting en verbetering van produksie. Dit is so eenvoudig soos dit. Wat sal jy nog kry? 'n Jaarlike geskenkpakkie in die vorm van 'n baadjie en 'n hemp, boek van Dr. Andre Mens, en ons sluit so 'n bietjie koffie in, wat jy ook weer kan bestel by ons deur Kinie Koffie. Wat het jy nodig om deel te word op die plaas? Met ander woorde, wat moet reg wees op jou plaas sodat jy produksie kan meet op hierdie manier? Wel, elke bees sal genommer moet wees om hulle te kan identifiseer. Sal moet 'n skaal hê op jou plaas. Dit is dalk nie so algemeen op alle plase nie, maar jy sal moet 'n skaal hê op die plaas sodat jy al die beeste kan weeg, soos wat ons daar sê, om rekord te hou van die gewigte, jaarliks te weeg, dit wat inkom en dit wat uitgaan van die plaas. Hier is ons kontakdetails. Daar is 'n registrasiefooie, jaarlikse fooie om betaal te word, en ons sal dit aan elke boer mooi verduidelik. Dit is nie vreeslik baie nie, en ons wil graag hê jy moet registreer en deel word van ons projek. Jy kan direk registreer op ons webwerf by CattleProduction.org.za, of jy kan my kontak by my e-posadres of selfoonnommer soos daar op die skerm.